Kijkie, as my eie eerlijk meen ik was te down vir julle. Myself was sacrifice cause ek gedink liefde is binne. Nooit gevouwen het my eie hart gebreek vir julle. Het was nooit ekkie, altyd ons cause julle was my vriende. Lately peep ek hoe het seins vir alles ek te min is. Lately voel ek hoe het seins en het breek my hier binne. En ek dis ek's net kwaad, nou moet ek skryf vir julle. Hoe kan sy sê is so diep, ek geprei vir julle. Bro jou op was my op en ek gespin op hulle. So nou om jou te sê het ek net gaat staan op nommers. Private battles voor die team gevat tot alles cool is. Al my wins was ons wins cause allemaal moet in is. En ek weet drop ek die song dan is spreek oor die full is. Wie al bewus as ek het drop het ek het seins op julle. Wie al bewus sy gaan my vraag praat sy van my of hulle. Het jou gesê ek is een man maar toe kan mens soos julle. I love you, Bobby. Pretty good.